Hello! Strike comes to all my units to a fighter. All the smart, grassa. Tot 30 juni vir hierdie jaar se In die Bos konsert. Ek rol met my skaatse. Ek rol soos yskaatse. Ek rol met tequila. Vorentoe. Ek rol in die bos. Ek rol onderste bo, agterste bo. Ek rol vanself. Dis hoe ons rol.